Dankie, Heere, dat ons hier vanoggend kan wees. Heere, dankie dat ons in die teenwoordigheid saam hier kan aanbid. En Heere, dat wanneer ons uit die diepte van ons hart uit sing, Heere, dat het gaan oor ons loflied wat ons vir u sing. Gaan nie oor die mense om ons neem. Het gaan nie oor die storms of die emoties wat ek beleef, Heere, maar het gaan alles oor u. Heere, dankie dat elkeen van ons wat hier so vanochtend is, kan weet u te afspraak met ons vandag. Vader, ek wil bid en vra, maak ons harte oop. Seën elkeen wat hier sit, Heere. En kom deur die Gees, Heere. En kom help hierdie boodskap om so saad in elkeen van ons harte te val. Amen. Goeiemôre julle. Ek sien nou juis wat Heinrich sê. Dit lyk nou voller as wat dit nou gelyk het. Ek het nou gesien dat baie kerke sal mens nooi om oor 'n lang naweek te kom preek sodat hulle af naweek kan kry, maar dankie dat jy hier is, Heinrich. Vanoggend wil ek vir julle 'n boodskap van hoop bring. Nou ek het onlangs by geopende deure begin werk. En iets wat ek die laaste ek die meeste blootstelling in gekry het, is van die vervolgde kerk. Nee, wie van julle weet wat die vervolgde kerk beteken? Is daar iemand wat weet? Ja, is daar. Nou, technisch gesproke om julle idee te gee, ons wat vanochtend hier kon aanbid, en nie oor ons skouers hoef te bekommer, of te kyk en te bekommer te wees oor iemand wat ons dalk mag hoor, en ons lewens in gevaar stel, nie. Ons wat hier kon vanochtend aanbid uit die diepte van ons hart uit, wat ons Bybels kan oopmaak en lees, word beskou as die vrye kerk. Die kerk waar ons nie hoef bekommer te wees om God te aanbid. Nou, ek het 'n dame ontmoet, wat van Bangladesh af is, haar naam is Etty, en sy vertel hierdie ongelooflike getuienis, waar mense wat tot bekering kom, nou wacht, kom ek sê eers hierdie, het julle besef dat mense nog vervolg word omdat hulle Jesus Christus as hulle verlosser sien? Mens kan nie dink dat het nog vandag gebeur nie. Ek meen, ons het internet, ons het die beste technologie, ons is so ver vooruit, ek meen, iemand probeer nou die dag vir my verduidelik hoe om by 'n plek uit te kom, en ek sê vir hulle, asseblief stuur net vir my, drop net vir my pin op WhatsApp, en ek sal het kry. Jy hoef nie meer vir my rigting te verduidelik nie, want ek sal het kry. En ons het al hierdie technologie, en nog steeds word mense vervolg, vir iets soos hulle geloof. Maar jy sien, dit is nie het enige geloof. He. Jy sien, daar is iets van Jesus Christus aanneem, wat die mens totaal verander, vir ewig, wat ander mense daar kan bang maak. Maar ek wil bykie deel oor Etty se getuienis wat sy lewe. Sy sê, sy werk in Bangladesh, en haar belangrikste werk is om mense te kry, wat uit die samelewing uitgeskop is. Nou, hoe dit werk is, as jy 'n baie nabye samelewing het, want mense, die bure ken mekaar, jy praat met mekaar, dan weet iemand as jy ander geloof is as hulle. En sodra jy Jesus Christus aanneem, dan word jy uitgestoot. En verbasend, groot of nie, dit gebeur met die vrouens eerste. Die vrouens word uitgeskop, omdat hulle met ander vrouens sou gaan sit en gesels het, terwyl die mans gaan werk, sal die vrouens by mekaar kom en hulle sal praat, en as een van die vrouens 'n Christen is, sal sy daar begin getuienisse deel, sal bietjie die Bybel deel met haar. En dan as jy weer sien, dan sê die vrou, jes, maar sy gaan vertel het vir haar kinders, want die kinders is meester het van die dag by haar, en sy vertel vir haar kinders die verhale, en so kom sy tot die oortuiging, dat sy gered word. En dan word die vrou, as sy het aan haar man gaan oorvertel, dan kom die haakplek. Dan word die vrou in die meerderheid van die tyd eers gemishandel, tot hulle moet oorgee, en as hulle nie oorgee, en sê, goed, ek sal nie meer Christen wees, en dan word hulle uitgeskop, en gesê, jy moet vir jouself gaan sorg. En baie keer beteken dat hulle met die kind saamvat. Sy vertel hoe sy kinders gaan help het, en spesifiek 'n ma gaan help het, wat buitekant die dorp gebly het in so modder en grashut.
net groot genoeg dat hulle daar kan slaap op die vloer. En die eerste woorde wat hierdie vrou vir haar sê is, ek was nog nooit in my lewe so opgewonde soos nou nie. Want ek moes kies, en ek kon die Here kies. En nou het ek vryheid. Nou het ek vrede. En toe ek dit hoor, toe denk ek myself, yes, wat moet in een persoon se lewe wees, dat jy die waarde van God so belangrik kan ag, dat jy in sulke omstandighede kan woon, en hy vrede hê. En dit is waar vanoggend se boodskap vandaan kom, van hy daai hoop uit. Nou ek het bietjie in die skrip, in die Bybel bietjie gaan krap, en ek het bietjie gaan dink, maar waar, wat is die fondasie, wat ons as Christen vandag, wat in een land sit, waar ons nog die vryheid van geloof het, waar ons nog steeds die Here kan aanbid, wat se waarheid kan ek van daar af terugtrek, want wat is in so persoon se hart, dat so persoon so kan glo? Nou, eerste ding wat ek myself gevang het is, ek het besef dat ek is nie altyd so dankbaar vir die geleenthede wat ek het nie. Het julle al gedink hoe dankbaar ons kan wees, dat ons hier kan aanbid vandag? Wie van julle het lekker aanbid? Is al van julle? Is amazing, nie? Jy kan jou hand opsteek, jy het vryheid, jy kan die Bybel lees, wie van julle het die Bybel hier so? Het moes hulle wegsteek, nee. Ongelooflik, julle. En ek kyk na hierdie hoop en ek dacht toe, maar ek wil dit vastmaak, ek wil vanochtend met julle een paar Bybel principles, of Bybel kernhede vastmaak, en bykie vir julle verduidelik, en saam met julle daar deurtrap, as ek kan, as het reg is. En julle, as julle hier voor staan, dan is het nie lekker as jy net met mense praat, en hulle praat nie terug nie. So asseblief, praat met my saam, asseblief. So, die psalmdichter. Ons gaan bykie in psalm 137 vers 1 tot 6 bykie rond bezig wees. Nou as jy Bybel het, maak op, ek gaan het op die skerm mee. Maar voordat ons al lees, kom ek vertel julle bykie achtergrond. Nou die psalmdichter is iemand wat as jy iemand soek wat echt sal getuig oor sy verhouding met die Here, dan is het hy. Hy draai die doekies om mee, hy beklein met die Here, hy praat met hom, hy stry met hom, hy probeer die Here oortuig met hy plekke. Dis een mens, wat praat oor sy mensverhouding met God. Hoe God in sy menslikheid hom gebruik om een verskil te maak in die wereld. Nou, in hierdie spesifieke stuk, julle sal, hierdie is een bekende stuk, want daar is eintlik baie, ek denk Abba het een liedje gesing oor hierdie, by die riviere van Babel. Ken julle dit? Rivers of Babylon. Boney M. Dit was voor my tyd, jammer. Heinrich, al gee jou ouderdom weg, nie? Dankie, ek sien allemaal ek so bekommerd, weet jy nie wat ek sê nie. Nou julle, hier word die ding beskryf ballingskap. Nou eindelijk beteken dit net om gevangene te wees. En die psalmdichter is in 'n plek wat geen hoop het nie. Hy is in 'n plek waar hy weggevat is uit sy land uit en hy is in 'n ander land en hy verduidelik sy emoties wat hy beleef. Nou kom ons lees het saam. By die riviere van Babel, daar het ons gesit en ons trane het gevloei as ons aan Sion dink. Aan die wilgerbome in daardie land het ons liere opgehang toe die wat vir ons gevangene weggevoer het, ons gevra het om 'n lied te sing. Toe die wat vir ons leed aangedoen het, van ons vrolijkheid wou hê. Sing vir ons 'n lied oor Sion. En dan hoor vers 4. Hoe kan ek die lied van die Here sing in 'n vreemde land? Dan kom ons stop eers daar. Kry julle die emosie wat hy beleef? Nou, vir die Israeliete, julle sal hoor, hy praat van Jerusalem en hy praat van Sion. Nou, die Israeliete het geglo dat ons 'n spesifieke plek waar die Here kan gaan bid. Maar het gaan nie so erg vandag vir ons oor die plek nie, maar het gaan oor wie hy daar gaan aanbid het. En hy het gesê, Here, ek voel ver van die af, want dit gaan sleg met my. Ek het alles wat ek van gehou het, verloor. Denk nou daaraan, het julle gesien iewers hier so in, hy moes sy huis verloor het, hy moes sy tuin, sy diere gehad het, hy moes sy geld, alles wat julle aan kan dink, het hy verloor. Vandagse termen, kar, alles weg. Hy is in een ander land. Al wat hy het, is die kleren in sy lyf. En die leer wat hy in die boom gaan ophang het. En in hierdie proces van totale hopeloosheid, praat hy met God en sê, Here, hoe moet ons die Here dien,
in een land waar ik getaard word omdat ik een Christen is? Hoe moet ik die Here dien als dit moeilijk gaat met mij? Want ons allemaal weet dat ik het altijd verstaan en ik denk dat die makkelijkste manier om iemand een Christen te laten worden is om te zeggen dat die Here wil net goede dingen voor jou hee en geen teenspoed nie. En het is waar, maar daar gaan teenspoed wees. Juist omdat jy Christen is. En in hierdie proces sê hy vir die Here, ek is in hierdie land, ek weet nie meer nie. En hoor wat hierdie volgende gedeelte sê. Want die volgende gedeelte, ek wil amper sê, draai om. As jy 'n fliek al gesien het, waar die vliegtuig brand, en hy wil amper opstyg, en hy gaan, en dan val hy by so'n berg af, en dan bly daar so suspense. So doodse stilte, en dan ewesklik om die vliegtuig so opgevlieg weer, en het julle daai verhaal in 'n fliek al gesien? Dis wat hier gebeur. Daai oomblik waar hulle sê dat dit is nog nie verby nie. Nou, draai net gaan na jou buurman toe en sê net vir hom, God is besig in jou lewe. Draai net so, sê net, God is besig in jou lewe. Nou, draai net na die ander persoon toe wat jy nie eerste gekies het nie, en sê vir hulle, God is ook besig in jou lewe. En sê vir hulle, hoekom jy hulle tweede gekies het. Nie baie mooi nie, nie? Liefde julle. Jy sien, ons moet weet, God is besig in ons leven, wanneer daar geen hoop is nie. Wanneer daar een hopeloosheid is, want dit is die draaipunt. Maar kyk wat sê hy nou in die volgende gedeelte. Hy sê, as ek jou sou vergeet, Jerusalem, dit is die plek waar ek vir God aanbid, as ek jou vergeet, God, mag my regterhand verlam raak, mag my tong in my verhemelte vastkleef, as ek nie, of as ek aan jou nie dink nie. As Jerusalem nie my grootste vreugde bly nie. Nou, musikante, hoe belangrijk is jou rechterhand? Ja, hoe kan jy sonder jou rechterhand gitaar speel? Net so bietjie, maar sonder ek baard. Tone tel nie, nie? Julle, hierdie persoon is een musikant wat hiervan gepraat word, nie? En hy sê, mag my rechterhand verlam raak, en mag my tong om my verhemelte vast, mag ek die vermoe om te kan praat verloor, mag ek my rechterhandse gebruik verloor? Met ander woorde, vir een musikant en een dichter, beteken het, mag ek my vaardighede verloor, wat my suksesvol maak in lewe? So wat se vaardighede het jy nodig, om jou werk te doen? Dit is om te sê, mag ek dit verloor, as ek vergeet om die Here daarmee te dien? Mag ek het verloor? Want het is beter om my rechterhand te verloor as om te vergeet van die Here. Hy sê, mag dit gebeur as die Here nie my vreugde bly nie. As God nie die sentrale punt in my lewe is nie. Nou, wat vir my mooi is van hierdie, want dit dra by toe die getuienis, hier sê die psalmdigter dieselfde ding, hy tref daai onder hopeloosheid en dan eweskielik, dan tel het op, nou dink ek myself, goed, mag ek bietjie kreatief wees, julle? So, kom ons dink gauw jy bietjie aan. Nou hang jy jou liere in die wilgeboom op. Nou denk ek myself, daar moes wind wees, reg? Nou denk ek myself, goed, dalk het die takke en die wind gewaai, en dalk het dit net so bietjie aan die liere getokkel. Dalk het dit geluide gemaakt, want hulle het besef, ons gaan nie meer nie, ons hang het op. Julle, dit is een fysische ding, jy vat het nie, hang het op. En jy sê, Here, maak vir jouself muziek, want ek gaan nie meer nie. En daar sit hy, iets moes gebeur het in die oomblik, of het was dat die wind dier het gewaai het en een geluid gemaakt het en besef het, Jees Here, ek mag het nie doen nie, mag ek nie omdraai en dit vergeet nie. Of het moes gewees het in die tyd van hopeloosheid, het hy onthou wie die type God is wat hy dien. Het hy onthou wat die belofte is, wat God aan hom gemaakt het en sy nasie gemaakt het. Kom ons lees die volgende deel. Nou ek wil vanochtend met julle een van die definities van hoop deel. Nou ek denk hierdie is een van die hoekstene van ons geloof en ek denk as ons vasthou in Christus, dan is hierdie die eerste ding wat ons moet reg hê. Dit is soos die sandsakkies wat mens pak as jy weer die orkaan kom. Nou dit sê Hebreërs 11 vers 1 sê, om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop. Om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Ok. Julle lyk nou soos wat ek gevoel het toe ek die eerste keer gelees het. Kom, ek lees het weer. Om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop. Om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie.
Nou, kom ons plaas dit in die psalmdichterse aspect. Hy het geloof gehad, hy het vasgehou in geloof, constant naar die tempel toe gaan en met God praat en met God een verhouding bou. En dit het om seker te wees, dit het om laat sekerheid gee oor die hoop wat hy kan hê. Dis nie een hoop wat ons nou en hier kan sien nie, maar het is een hoop wat ek weet God gee, al sien ek het nie. So hy kon vasthou aan sy geloof en weet dat Godse beloftes gee vir my hoop in omstandighede wat hopeloos lyk. Maar dit los die probleem op as op aarde is, want, jes julle, het julle al een storm in mense lewe gesien? Dit is fysisk, dit is hier, jy voel het aan jou. As jy by jou bank en jy hoor, jy is iemand jou kredietkaart gesteel, en jy het waarskynlik hierdie vreselike rekening, dit is fysisk, dit is bekommer, dit is, hoe gaan ek jou huis afbetaal? Dit is iets wat mens bang maak, jy voel het. Is ek reg? Kom ek lees net weer hierdie tekst? En denk jy aan die vrees, die ding wat jy het, om te glo, om in God vast te hou met sy beloftes aan elke van ons. Want God sy eerste belofte is, julle is my volk. Ons is sy volk. Dis die eerste belofte. Maar goed, kom ons hou eers daarby vast. Julle is my volk. Om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop. Om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Om oortuig te wees dat God gaan iets doen. Al kan ek jy verduidelik hoe nie. As hy met die psalmdichter dit kon doen, en vir 'n man kon hoop gee, want het jy in die tekst gelees dat hy ewers gesê het, waar is my huisheen? Here, waar is my familie? Het jy dit gelees? Nee. Hy sê, Here, mag dit, my grootste bekommernis is dat ek vir u nie meer aanbid nie. Dat ek nie meer vreugde in my Here vind nie. Is hy nog met my? Ja, anders moet ek oorbegin. Die psalmdichter, denk ek het hierdie hoeksteentjie baie beteken. Maar jy sien, hy kon vasthou aan 'n verhouding met hy, soos wat ons kan. As ons 'n verhouding vandag met die Here het, kan ons vasthou aan die feit dat hy sê, hy gaan ons deur storms help. Definitief. So waar is wat ons hier so sit vanoggend, hy gaan. Ons moet dit vertrou. En dan kan ons in 'n storm staan en ons kan weet, dinge gaan wild, maar ek weet die Here gaan vir my uitkoms gee. Ek kan dit nie bewys nie, maar ek weet vanuit die skrif uit, sy belofte sê, hy gaan. En toe kom Paulus in Kolossense 3 vers 1 en hy skryf hierdie gedeelte aan 'n groep Christene en dit val vir my dan die fondasie wat ons nodig het. En hy vat hierdie ding saam wat vir my al eindelijk precies verduidelik, hoe kan een mens, hoe moet ons keer dat ons aardse goed, en ons aardse probleme, en ons aardse storms, want daar is altyd storms. Ek lees een sielkundige se boek wat sê, ons moet baie keer vrede maak dat daar storms gaan wees, dan sal ons eers vrede hê. En dit maak sin. Sodra ons besef dat ons is nie bekommerd oor storms nie, want ons weet en ons het alles om wat ons nodig het om 'n storm deur te maak, dan is ons nie meer bekommerd daaroor nie. Want dan fokus ons, in plaas van die storm, dan fokus ons op God. En hoor wat sê hy hierso? Hy sê, aangesien julle saam met Christus uit die dood opgewek is, moet julle streef na die dinge daarbo waar Christus is, waar hy aan die regterhand van God sit. Rig julle gedagtes op die dinge wat daarbo is, en nie op die dinge wat op aarde is nie. Want julle het gesterwe en julle lewens is saam met Christus verborge in God. Begin julle sien waarin ons bou? Nou, kom ons werk, kom ons praat bietjie hierdie bietjie deur. Aangesien julle saam met Christus gesterf en opgewek is, weet julle dat soos ons hier sit, is ons het ons gesterf en opgestaan saam met hom? Weet julle dit? Julle is nuwe gelowiges, julle is nuwe mense wat in Christus staan. Die nuwe jy. Die Engelse gedeelte sê vir daai vers 2, daai rig julle gedagtes beteken, dis 'n houding, dis 'n manier van elke dag doen. As jy opstaan in die oggend en jy sê, Here, vat my gedagtes en fokus dit op U. Maar nou kort ek is twee volonteers.
Zal iemand wat van mij wil kom volunteer? Ek gaan nie vraag dat jy iets lees of iets opsê of iets van die hart nie. Ek het net nodig dat jy vir my iets kom doen. Twee volunteers. Yes. Ek word 'n bietjie ouer mense ook, julle. Kom. Ek word die senior gelowiges. Iemand daar agter wat wil kom help? Ek's mal oor. Alright, julle, wat is hierdie? Stem ons allemaal saam met 'n besem? Kan julle sien? Ja. Alright. Nou, het jy al oor die huis uitgevee? Het hy al oor die huis uitgevee? Het hy? Okay. So, nou wil ek vra, balanceer hom op jou hand. Okay, pas op, het slaan 'n bietjie weg, julle. Wow, kyk hierso, an expert. Wow, klap om handen, julle. Okay, nou moet jy dit doen, hè. Hey. Wow. Ah, sê, dankie. 'N vrou balanseer ons so. Maar nou, die tweede oefening. Jylle nou, dit, nou gaan dit hoor graad. Jy moet hom balanseer op jou hand, maar jy mag het vir jou hand kyk. Dis wat doet jy teen my? Alright, jy Beert. Wil jy nie hier op die vloer staan liever nie? Okay, jy mag het vir jou hand kyk. Moet ek vir my hand kyk? Jy moet vir jou hand kyk. Chops. Pas op, Heinrich. Nou, voor jylle gaan, hulle het die eerste ronde reg gedoen. Doen het gauw net weer, ek het gesien jy doen het. Nou kyk vir die boopunt van die besem. Ek moet nie afsien nie, dit is genoeg. Dankie jylle. Die punt is jylle, as hierdie tekst in verhouding begin stel, Paulus maak die onderscheid, hy sê, fokus op die dinge daar boe, en nie op die dinge op aarde nie. Nou hy stel het nou eindelijk so, maar dit beteken nie dat God is nie hier nie, God is hier so. En hy is definitief hier so, want die skrif sê, hy is hier teenwoordig nou, so dit beteken God is hier op aarde, Jesus is hier so, die Heilige Gees is hier so. Maar wanneer dit met lewense situasies kom, dan sê God vir ons, of sê Jesus vir ons, hou op fokus op jou aardse goed, want as hierdie besem jou lewe verteenwoordig, gaan goed verkeerd gaan as jy op jou aardse goed fokus, want jy gaan die verkeerde fokus hê. Hy sê, fokus op my, wat bo is, en alles op aarde gaan balanceer. Jy gaan nie hoef te worry wat op aarde aan gaan nie, jy gaan nie worry oor vervolging nie, jy gaan nie worry oor finansies nie, jy gaan nie worry oor al die ander goeders wat in jou lewe aan gaan nie, want daar kan 'n groot storm wees, dit maak nie saak nie, want jou vertroue is op God. En dit is hoe eenvoudig het is. En toe besef ek, dit is wat die mense in vervolgde lande besef. Hulle besef, al het ek aardse goed, dit word in elk geval weggevat, maar my een groot troos is, dat ek die Here ken, die Here wat alles het en wat voorsien. So dit gaan nie oor my oppervlakkige hoop wat ek plaas in besittings nie. Want soos ons weet, besittings raak weg, dit raak oud, dit word gesteel, dit breek. Baie keer plaas ons hoop in mense en dan kom ons achter, daai persoon was nie daar vir ons toe ons hoop nodig gehad het nie. En dan beleef ons een geval van, Jesus, hoe het ek so teleergesteld geraak in hierdie proces? Hoe het die persoon my so teleergesteld? Hulle was veronderstel om daar te wees vir my. Maar is omdat ons alles bou op ons aardse lewe en ons fokus nie op God wat eintlik alles in stand hou nie. Stem hulle saam met my. Die gelowiges in Bangladesh het hierdie vir my so duidelik gewys dat iemand tevrede is met die minimum van besittings, maar hulle kan vashou aan God. En hulle kan vas in hulle verhouding, en hulle kan opgewonde wees, en hulle kan hoop hê, want hulle weet, Godse beloftes vir hulle lewe is baie groter as hulle aardse besittings. Dit is baie belangriker om te weet, dat God is lief jou, die God wat alles geskep het, moet ek bysê. Het julle al net bietjie buite gestaan? Wie het buite gestaan en koffie drink? Steek het gij jou hand op? Julle sal die beste sien. Het julle al gekyk na die gras? Hoe mooi is dit? Het julle al gevoel gekry as jy met die voete net op die gras staan? God het gemaak. Die aarde, die bome, hoe amazing is dit? En daai selfe God sê vir jou vandag,
focus op mij. En ek sal die aardse goed vir jou uitsorteer. Ek sal seker maak dat jy dit balanceer. Maar moenie van my jou oogkontak verloor nie. En dis die hoop wat ek vanoggend vir julle wil bring. Maak is ook waar jy is nie, maak is ook wat sy situasie deurgaan nie. Focus op God. En julle soos, julle allemaal besems by die huis reg? Die eerste keer gaan jy het nie reg kry nie. Jy gaan dit vir die tweede dag probeer, en dan gaan jy vergeet daarvan, dan gaan jy weer onthou daarvan, gaan oefen dit. Die tekst sê, jy moet jouself herinner. En hierdie kom neer op jou gedagtes ook. Hou daai negativiteit uit jou gedagtes uit. Moet nie toelaat dat die saaikies wat gegooi word, mense wat sê, jy is nie goed genoeg, mense wat sê, jy moet beter doen, jy kan beter wees, al die goed, jy is goed geskaap as jy hier sit. Moet nie op dit focus nie. Focus op God. Wat sê, jy is uniek geskapen, perfect, deel van sy lichaam, hy het jou lief, God wat alles gemaakt het, sê, jy is belangrijk, hy het jou lief. Kom ons bid saam. Dankie Heere, dat ons kan vasthou aan hoop, hoop wat jy gee deur die boodskap, Heere, dankie vir die hoop wat ons kry, wanneer ons op jy focus, En Here, soos die psalmdichter, moes hy focus op u. En kon hy op u focus in tye wat haaglike omstandighede was. Here, net so, kom focus ons gedagtes op u. Vat die negatieve gedagtes en focus het op u, Here. En ons weet waar u is, kan daar nie daai negativiteit ontstaan, Here. Here, ek bid en vra, Here, waar pyn is en waar daar hartseer is, Here, wil u genesing bring. Here, wil jy kom rustig maak waar daar angs is? Wil jy kom vrede gee? Here, dankie dat ons kan vashou aan hierdie hoop. Aan hierdie hoop wat ons baie keer in die vervolgde kerk sien en waar ons baie keer vergeet het hoe om te focus. Vader, focus ons oë weer op u. En Here, help ons om dit te aanhou te bly oefen. Dat u ons sal beter maak soos wat ons aangaan. Dankie Heer dat ons kan vasthou in U. En alles wat ons doen, om U kan doen. Amen. Gemeente, jy het 'n blaadjie gekry. Dankie. So blaai gekry. Nou dit, as jy nie die pos kry nie, dan is hierdie 'n baie belangrike ding. Dit is so 'n bietjie 'n progress report van wat geopende deure die afgelope ruk gedoen het. En ek wil julle graag uitnooi, daar is baie gebedsgeleenthede. En baie keer is 'n fokus net so eenvoudig as om net te bid. Net te bid vir iemand anders as myself. En hierdie boek is 'n perfekte manier. Kyk bietjie daardeur, as jy nie een gekry het nie, daar sal baie agter die boektafel wees. Gebruik dit in jou stilte tyd, bid vir die vervolgde kerk. Want jy die mense gaan sien en sê hulle, anders ons het nie geld nodig hê, bid net vir ons. Want dit is vir ons belangrik. Julle sal sien ons so blaadjie. Nou dit is As jy wil hierdie boekje ontvang in jou pos, ek het op paar mense gekry het gesê, Hannes, ons het hierdie boekje, dankie, maar gaan die pen hou. Asseblief, vat die pen huis toe. Vat die pen huis toe, dis julle sin. Hierdie is een bladsykie, vul hom in, onthou hom te teken, dit sê man net, ek soek een nuusbrief, en ek wil hê, julle moet graag asseblief een nuusbrief vir my pos, en ons pos het vir jou, en jy het dit, en jy kan saam met duisende ander christene bid vir die vervolgde kerk, en hulp gee waar mense hulpeloosheid beleef. Die Syriërs het die afgelope ruk met oorlog gevlug na Libanon toe. En in Libanon het die kerk verdubbel oor nag, as gevolg van die oorlog. En weet jy wat is die mooie ding? Is die moslims kom tot bekering, want hulle sien 'n God van liefde. Hulle sien 'n Christen wat uitreik na 'n vreemdeling, en daai liefde kan hulle nie verstaan nie. En het sê, ek wil jou God leer ken. En dit is as gevolg van julle ondersteuning, dat ons dit kan aanhou doen. Dit is as gevolg van julle gebed, dat mense nog steeds in hierdie lande God beleef. So kom ons staan en dan spreek ook die seën oor die leid. Gemeente, julle weet hoe die seën van God werk.
Dis iets wat jy dra aan jou, soos 'n hemp of 'n baadjie. Jy vat dit saam met jou in elke stap en elke fase van jou lewe. Wanneer jy gaan werk, dan vat jy saam met jou. Wanneer jy besig is om in die tuin te werk, dan dra jy dit aan jou. Wanneer jy met jou kinders by skool gaan afwaai, dan vat jy dit saam met jou. Waar ook al jy is, vat jy dit saam met jou. Jy kies om dit saam met jou te dra. So mag die Here julle seën met vrede en vryheid. Mag die Here julle seën met 'n hart vir die vervolgde kerk. En mag die Here julle konstant bewus maak van sy teenwoordigheid in julle lewens. Amen.